Goeienaand en welkom by die Weersentrum op die 24ste Augustus. Dit was 'n lieflike sonnige dag oor Suidelike Afrika. Bergwindtoestande het gesorg vir 'n baie warm dag langs die Namibiese kus en ook die Noord-Kaapse kus, waar die kook tot bo 35 grade gestyg het. Môre verwag ons soortgelyke toestande in die gebied, maar dit sal bietjie koeler wees langs die Wes-Kaapse kus tussen Kaapstad en George as gevolg van 'n mistige oggend. Sonnige weer word egter oor die res van die land verwag en dit sal warmer wees oor 'n groot deel van Suid-Afrika. In KwaZulu-Natal voorspel ons 30 grade in Pietermaritzburg en Richards Bay, 27 in Port Shepstone en dit sal koel wees aanvanklik ook langs die kus met 'n minimum van 9 in Durban. Soortgelyke toestande word in die Oos-Kaap verwag met warm weer langs die Wilde Kus, maar dit sal bietjie koeler wees soos wat ons verder wes beweeg. Port Elizabeth se maksimum slegs 21 en 'n taamlik sterk suidwestewind sal later daar begin waai. 18 grade in Mossel Bay en George as gevolg van mistige weer aanvanklik. Mistige toestande ook langs die Suidweskus môreoggend. Hermanus se maksimum 18, Kaapstad met 20 grade. Dit sal egter warmer wees in die Noord-Kaap, 35 in Alexander Bay, 26 grade in Carnarvon en Sutherland bly maar koud soos altyd in die nagte met 'n minimum van -4. Ons verwag ook 'n koue oggend in die Vrystaat môre, 0 grade in Zastron en Bethlehem. Daarna word aangename dagtemperature verwag. Welkom se maksimum 26 grade. Soortgelyke temperature in Noordwes, 29 môre middag in Vryburg, 28 grade in Rustenburg en in Limpopo sal dit ook 'n aangename warm dag wees met 'n koel oggend in Bella Bella met 'n minimum van 6 grade. In Mpumalanga voorspel ons baie warm toestande in die Laagveld, 34 grade in Skukuza, 28 in Bombela, op die Hoëveld koel toestande in die oggend, maar daarna 'n warm sonnige middag. Soortgelyke weer word ook in Gauteng verwag met 'n maksimum van 25 in Johannesburg en 27 grade in Pretoria. Bergwindtoestande sorg vir baie hoë temperature langs die Namibiese kus môre, maar dit sal ook baie warm wees oor die binneland. En ons verwag maksimums van 32 in Okakuyu en Oshakati. Die wind gaan môre lig bly oor die Vrystaat en Gauteng. Ons verwag 'n matige noordoostewind langs die KwaZulu-Natalse kus en 'n sterk suidwestewind sal later opsteek in Port Elizabeth. Teen Vrydag bly dit droog oor die grootste deel van die land met koeler toestande langs die Oos-Kaapse kus en 'n bietjie ligte reën. Teen Saterdag raak dit bloedig warm langs die Suidooskus. Dis al vir eers vanaf die Weersentrum. Geniet die aand verder.